Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Bloed is die een element in jou liggaam wat elke deel van jou liggaam bereik. Dit vervoer suurstof en voedingsstowwe wat die liggaam onderhou en genesing bring. Die wit bloedselle funksioneer amper soos dokters wat wonde skoonmaak en siektes genees. Hulle dien as 'n weermag wat teen potensiële aanvallers veg. Net so het ons ook die lewegewende bloed van Jesus Christus nodig om ons te reinig, te beskerm en te onderhou. En ons het dit elke dag nodig. Die Bybel sê in 1 Johannes 1 vers 7: Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Dit is ook gewoonlik die bloed wat bepaal wie 'n kind se regte pa is. En net so wys die bloed van Jesus dat jy God se verloste kind is. Anders is jy net iemand wat probeer om iets te ontvang wat eintlik net vir die lede van die familie gereserveer is. Elkeen van ons hemelse Vader se seëninge vloei na sy kinders deur die bloed. Dit is wat elkeen van ons in staat stel om voor hom te kan staan, regverdig en bekwaam om sy seëninge te ontvang. Dit is ook deur die krag van Jesus se bloed wat ons elke vesting in ons families kan afbreek en elke ketting kan breek wat hulle aan die verlede gebind hou. Die woord verwys na Jesus se bloed in 1 Petrus 1 vers 19 as ontsettend kosbaar. En dit is presies wat dit is. So wil jy nie vandag net 'n oomblik neem om God te dank vir die kosbare bloed van Jesus Christus nie. Vader, dankie dat U U Seun Jesus Christus gestuur het en vir sy opoffering van sy bloed, wat die mag het om ons van alle sonde te reinig. Help my om altyd te waardeer wat U deur U Seun vir my gedoen het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.